Goeiedag. Ek is Davie en ek skep digitale motorkoop ervaringe. My produk is my proses. Hierdie eenvoudige 8-stappe proses en dis gerieflik, persoonlik en deursigtig. Jou motorkoop idee het geaktiveer. Praat met my. Saam sal ons die scenario ontleed. Daar is 3 kerngedagtes. My waarde en proses, jou omstandighede en dit wat ons handelaars kan vermag. Kom ons settel nou eers die verlede. Vertel my van jou inruiling. Ek kan vir ons die aflosbedrag by die bank aanvra, jou inruilvoertuig waardasie kry en die best aanbod daarvoor bekom. Nou vir al die tellings soos koerse, paaiemente, tariewe, waardes en meer. Ons bespreek die finansiering met die handelaarse in die huisbankier. Jou aansoek gee ons 'n voorlopige keuring. Die handelaar respekteer jou toegewyde deelname en fokus. Ons ondersteunende handelaarsnetwerk sal nou die opspoor, evaluering en verskaffing van jou droommotor begin. Ons deel met jou al ons foto's en video's en verslae van elke moontlike motoropsie vir jou. Daarna bespreek ons al die voertuig ekstra's, soos klank, sleepbak, dienste, waarborge, opsporingsstelsels en so voorts. Nou eers dien ons die gewysigde opsies in vir finale goedkeuring. As jy gemaklik voel, kan jy die aanbod onderteken. Die handelaarskap kan nou die invoorraad motor regkry of dalk nog aankoop of uitruil vir jou droommotor. By ontvangs kan jy die motor inspekteer en die afleweringsnota teken. Ten slotte is almal gelukkig. Die beste tye in mense lewe is daardie tyd voordat iets gebeur. Daardie afwagting, voor matriek afskeid, voor matriek uitslaa, voor graadvang, of verloof raak of trou, en huise en babas en die rugby wêreldbeker. So voltooi ons die digitale motorkoop ervaring, en jy het sopas 'n digitaal motorkoop ervaring beleef. Digitaal motorkoop ervarings is gerieflik baie persoonlik en baie deursigtig. Die enigste besluit wat jy nou moet neem is daardie eerste kontak. Ek is Davie en ek skep jou volgende digitale motorkoop ervaring stap vir stap. My inskakelure is van 7 uur soggens tot 9 uur saans. 7 dae per week. As dit plaaslike supermark oop is, kan ek ook beskikbaar wees. Slegs as u gemaklik is met hierdie aanbieding, sal u dit deel of aanstuur. Volg my op die sosiale media platforms en wees verseker u sal eerste weet as daardie winskoopie verbykom. My nommer is 0842088162. Dankie vir u kosbare tyd afgestaan. Lekker dag.